Ons genadige God en hemelse Vader, U het vir ons ruimte geskep in hierdie nuwe dag en U vervul ons met die Heilige Gees wanneer ons U naam aanroep. Wanneer ons die naam van U Seun Jesus Christus aanroep, dan kom die Heilige Gees ons te help. Selfs daar waar ons nie weet hoe om reg te bid nie, daar tree die Heilige Gees vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. En ook in hierdie middag bely ons eie onmag en ons eie onvermoë om enigszins heilig te kan lewe, om enigszins heilige dinge te kan bedink. Ons bely dat as dit nie was vir ons Here Jesus Christus nie, sou ons geheel en al in die duisternis gebly het. En daarom vra ons in sy heilige naam dat sy Gees met ons sal gaan in hierdie uur, en dat sy Gees ons sal lei in die waarheid, en sy Gees ons sal lei ook in die vreugde en die blydskap en die kennis rondom die sake van ons Here Jesus Christus. Mag dit vir ons 'n verkwikking wees in ons besige lewens. Mag dit vir ons helderheid weer gee, vir ons oë helderheid, vir ons verstand, dat ons verkwik sal word soos die heuning wat Jonathan aan die manne gegee het toe hulle moeg was. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus, ons verlosser. En as ons sy naam noem, dan dink ons aan sonde vergifnis. Amen. Goed, ons het in Lukas 2 gekom tot by die voorstelling van die Here Jesus Christus. En wanneer ons van sy voorstelling gelees het, daar vanaf vers 21, dit is by die tempel, het ons opgelet dat alles wat met die kindjie gebeur, gebeur volgens die wet. Lukas maak een hele paar keer, maak hy een baie speciale aantekening, dat dit wat nou met die Here Jesus gebeur, is volgens die wet. Dit is hoe God het nog altyd wou gehad het en hoe hy bepaal het lang gelede deur Moses. En nou by hierdie geleentheid van wetsonderhouding, by hierdie erediens in die tempel in Jerusalem, is daar iets merkwaardig wat gebeur. En dit is die feit dat Simeon en Anna na vore kom en dat hulle 'n spesiale woord het. Kom ons lees wat hulle sê, en dan lees ons sommer ook hoe die Here Jesus dan nou 12 jaar later weer by die tempel is as 'n jong kind. En daar was 'n man in Jerusalem met die naam van Simeon, en hierdie man was regverdig en vroom en het die vertroosting van Israel verwag. En die Heilige Gees was op hom. En aan hom was dit deur die Heilige Gees geopenbaar dat hy die dood nie sou sien voordat hy die Christus van die Here gesien het nie. En hy het deur die Gees in die tempel gekom, en toe die ouers die kykie Jesus inbring om met hom te handel volgens die gebruik van die wet, het hy hom in sy arms geneem en God geloof en gesê: "Nou laat U, Here, U diensknegt gaan in vrede volgens U woord, omdat my oë U heil gesien het, wat U berei het voor die oë van al die volke, 'n lig tot verligting van die nasies en tot heerlikheid van U volk Israel." En Josef en sy moeder het hulle verwonder oor die dinge wat van hom gesê is. En Simeon het hulle geseën en aan Maria sy moeder gesê: "Kyk, hierdie kind is bestemd tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel en tot 'n teken wat weerspreek sal word. Ja, 'n swaard sal deur jou eie siel gaan, sodat die gedagtes uit baie harte openbaar kan word." En daar was Anna, 'n profetes, die dogter van Fanuel, uit die stam van Aser, en sy was op 'n baie vergevorderde leeftyd
en het van haar maagdom af 7 jaar lank met haar man saamgelewe. En sy was 'n weduwee van omtrent 84 jaar. Sy het nie weggebly van die tempel nie en met vaste en gebede God gedien nag en dag. En sy het in dieselfde uur daar gekom en die Here geprys en van hom gespreek met almal in Jerusalem wat die verlossing verwag het. En toe hulle alles volbring het wat volgens die wet van die Here was, het hulle teruggegaan na Galilea, na hulle stad Nazareth. En die kindjie het gegroei en sterk geword in die gees en vol van wysheid, en die genade van God was op hom. En sy ouers was gewoond om elke jaar met die Paasfees na Jerusalem te gaan. En toe hy 12 jaar oud was, het hulle volgens die gebruik van die fees na Jerusalem opgegaan. Nadat die feesdae vir hulle verby was en terwyl hulle teruggaan, het die kind Jesus in Jerusalem agtergebly. En Josef en sy moeder het dit nie geweet nie. Maar omdat hulle gedink het dat hy by die reisgeselskap was, het hulle 'n dagreis ver gegaan en hom onder die familie en onder die bekendes gesoek. En toe hulle hom nie vind nie, het hulle teruggegaan na Jerusalem en hom gesoek. En na 3 dae het hulle hom in die tempel gevind, terwyl hy in die midde van die leraars sit en na hulle luister en hulle uitvra. En almal wat hom gehoor het, was verbaas oor sy verstand en sy antwoorde. En toe hulle hom sien, was hulle verslae. En sy moeder sê vir hom, kind, waarom het jy so met ons gemaak? Kyk, jou vader en ek het jou met angs gesoek. En hy sê vir hulle, waarom het jy my gesoek? Het jy nie geweet dat ek in die dinge van my vader moet wees nie? En hulle het die woord wat hy aan hulle gesê het nie verstaan nie. En hy het saam met hulle gegaan en in Nazareth gekom en hy was hulle onderdanig. En sy moeder het al hierdie dinge in haar hart bewaar. En Jesus het toegeneem in wysheid en grootte en in genade by God en die mense. So, daar in Jerusalem, by die tempel, in die normale praktyk van die wetsonderhouding, in hierdie geval die kindjie wat voorgestel word, die offer wat gebring word vir die eersteling, in Jerusalem, in die tempel, is daar mense wat gereeld daar is, gereeld op hulle pos is, gereeld die Here soek. Beide Simeon en Anna, hulle is die vromes van die land, die sagmoediges, diegene wat nie meer hulle hoop op mense en op menslike strukture stel nie, maar mense wat hulle hele lewe lang toewy aan die Here. Ons sal ons herinner aan amper iets soortgelyk aan die begin van die evangelie waar Sagaria en sy vrou Elisabeth beskryf was. Hulle was dood eenvoudige mense wat in sy geval sy priesterlike beurt by die tempel waargeneem het. So, hulle is nou die eenvoudiges van die land. En hulle is daar in die voorhof van die tempel, want as vrou sou Anna nie in die heilige deel van die tempel toegelaat gewees het nie. Vroue het nie daar ingaan nie, maar die voorhof van die vroue, die voorhof van die heidene, die voorhof van die tempel was 'n algemene plek waar mense heen gegaan het om te bid. En hulle is daar vir Maria en Josef, wat ook maar net besig is om hulle normale, gewoontelike, kan 'n mens amper sê, verpligtinge na te kom. Dit was maar die gewoonte gewees om na die Here se huis op te trek. Dit was 'n gewoonte gewees om die wet te onderhou en so meer, om hierdie egpaar met die kindjie te verwelkom. Nie die hoë priester nie, dit het ons nou al elders in Lukas gesien. Die engele verskyn aan die herders,
Die engele verskyn nie aan Ananias en Kajafas en die hoë priesterlike familie. Die engele verskyn nie aan Herodes of Augustus of wie ook al nie. Die engele verskyn aan die eenvoudige herders op die veld. En hier is die Heilige Gees aan die werk in die tempel, en die Heilige Gees werk in hierdie eenvoudige gelowiges, Simeon en Anna. Simeon was regverdig en vroom, dieselfde soort van beskrywing wat ons ook van Sagaria en Elisabeth gehad het. Regverdig en vroom mense, hulle die vertroosting van Israel verwag, en daar het ons nou 'n besonderse eienskap van die gelowiges deur al die eeue. Dit wat Jesaja in Jesaja 40 voorspel het, dat, en hy sê in Jesaja 40, troos, troos my volk. Ek gaan optree terwille van julle om julle te troos. Ja, dit is wat die Here gedoen het in die geval van Israel, wat daar in Egypte land onderdruk was. Hulle was sonder troos. Ja, Job roep uit in sy nood in die Ou Testament dat daar niemand is om hulle te troos nie. Die klaagliedere van Jeremia na die val van die tempel, Israel is sonder 'n trooster. So die vertroosting van Israel is iets wat die gelowiges deur al die eeue verwag. Ons wat nou deur die boek Openbaring gegaan het, saamgegaan het, wil sien dat daar waar die gelowiges in die boek Openbaring by mekaar is, daar verwag hulle niks anders as troos, en dat die Here tot hulle hulp sal kom en tot hulle redding sal kom. So vertroosting is iets wat deur al die eeue 'n kenmerk is van gelowiges. Hulle wag op die Here en dat die Here aan hulle vertroosting sal gee. En deur die Heilige Gees is dit aan Simeon geopenbaar dat hy nie die dood sal sien voordat hy die Christus gesien het. Christus sou aan hom geopenbaar wees. So hy is waarskynlik oud, waarskynlik sieklik, miskien sieklik na aan sy dood, en hy verlang selfs na die dood. Kom 'n tyd mense lewe dat jy verlang na die dood. My pa het op so 'n stadium gekom, baie ander gelowiges wat ek ken, ek het dit al soveel keer in die bediening ervaar, maar iets, hy word weerhou daarvan om in die vrede van God in te gaan, want die Here het gesê, in jou lewe, deur die Heilige Gees, sal jy die Christus sien. So hier kom die ouers met die kindjie aan, om met hom te handel volgens die gebruik van die wet, dit wat ons nou al dikwels gelees het, volgens die gebruik van die wet, normale wetsonderhouding, en hy kom en hy neem daai kindjie in sy arms, en hy sê, nou laat u Here, u diensknegt gaan in vrede. Dis eerstens sy persoonlike verlossing, wat nou hier aangebreek het. Die Here sal hom laat gaan in vrede. Hy het die tempeldiens onderhou, sy besoek aan die tempel onderhou, sy gebede en sy vaste by die tempel onderhou, met die oog op Here, openbaar tog die Christus, die verlosser aan my. En die Here sê, jy sal nie sterf voordat jy dit gesien het. Here, die woord wat daar vir Here gebruik word, is 'n woord wat nie dikwels in die Nuwe Testament gebruik word nie, despotes, word ook in Handelinge 4 ten opsigte van die Here gebruik, despotes, met absolute, beteken absolute heerser, dit het 'n negatiewe konnotasie in die Afrikaanse taal, wanneer daarvan iemand gepraat word, is 'n despoot, maar dit kom van die Grieks af, en dit is positief in die geval van God, want hy is die absolute heerser. Nee, hy is die despotes van die wêreld, en nou sê hy vir die absolute heerser, laat u diensknegt
gegaan. Ek het my hele lewe aan U gewy en ek het nou die heil gesien, die heil wat U aan Israel beloof het, soos ons nou verder gaan lees. Laat ons gaan. Mens dink amper aan Paulus se woorde, né? Waar hy skryf van die Filippense, sê vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins, né? Hy wat nou Paulus het Christus gesien en geweet as hy sterf gaan hy meer van Christus hê. Nou hy het nog nie Christus gesien nie, maar hy sien Christus en hy kan nou sterf. Dit sal vir hom wins wees. Omdat my oë U heil gesien het. Omdat my oë U heil gesien het en ons dink aan 'n teks soos Jesaja 52 vers 10. Die Here het sy heilige arm ontbloot voor die oë van al die nasies en al die eindes van die aarde sal sien die heil van ons God. Wat hierdie paar verse van profesie van Simeon baie merkwaardig maak, is sy missiologiese ingesteldheid. Wanneer die engel aan Sagaria eers verskyn en dan aan Maria verskyn en Maria daarna onder leiding van die Gees haar eie lofsang sing en Sagaria daarna in die evangelie van Lukas sy eie profesie bring en die engele selfs die aankondiging gemaak, is dit alles binne die konteks van die volk Israel. Die Here het die verlosser wat Israel so nodig het gegee. Die Here gaan die volk uit smaad oprig. Die Here het aan sy verbond aan Abraham gedink. Alles binne die konteks van Israel. Maar hier kom Simeon en hy kom met 'n profesie in hierdie paar verse wat sê dat dit wat met Israel gaan gebeur het eintlik 'n wêreldwye betekenis, né? Nee. My oë het U heil gesien. Ons het nou daai teks uit Jesaja 52 aangehaal het en dan vers 31 wat U berei het voor die oë van al die volke, né? Nee. Die engele het aan die herders gesing dat daar heil sal wees, vrede sal wees oor die hele aarde. Ja. Maar hier kom dit nou baie spesifiek voor die oë van al die volke. 'N Lig tot verligting van die nasies. En ek kan nou nie begin, ek sal nie klaar kry vanmiddag as ek begin praat oor die hele kwessie van lig en verligting van die nasies. Sagaria het self in sy profesie, Johannes die Doper se vader het in sy profesie gepraat van die opgaande lig uit die hoogte wat ons besoek het. Die hele kwessie van die wêreld wat in duisternis is wat wag op hierdie verlossing, wat wag op hierdie verlosser, 'n lig wat opgaan vir ons almal, né? Die apostel Petrus skryf in sy eerste brief en sê julle wat geroep is, né, uit die duisternis tot sy wonderbare lig, né. So lig en duisternis is 'n baie belangrike tema om te beskryf inderdaad dit wat God, hy wat self lig is, wat hy in hierdie wêreld gebring het. Ons weet wat die negatiewe konnotasies is van die buitenste duisternis. In die boek Openbaring lees ons dat diegene wat die Here versmaat het, dat hulle in die buitenste duisternis land, né. Nee. So, dis die lig tot die nasies en tot die heerlikheid van die volk Israel. So Israel word nie buite buite die heilsaankondiging gestel nie. Israel gaan self verheerlik word in hierdie proses. En Josef en sy moeder het hulle verwonder oor die dinge wat van hom gesê is. En dan kom Simeon en hy, nadat hy hulle geseën het, het hy 'n spesiale woord tot Maria. En dit is nie 'n woord wat ek dink sy as moeder graag sou wou hoor nie, maar dit is 'n woord wat ook 'n profesie is ten opsigte van hierdie kindjie. Ja. Hy sal wees, hy is bestem tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel. Nou kom die ding na vore, eintlik
dat Israel gaan nie hierdie kind in alle opsigte aanvaar nie. Daar gaan wees diegene wat hom aanvaar en daar gaan diegene wees wat hom nie aanvaar nie, né? Hy sal 'n struikelblok wees vir Israel, lees ons elders in die skrif, né? En 'n teken wat weerspreek sal word. Met ander woorde, hy staan helder, ons sien almal wat hy beteken en wie hy is, en tog word hy weerspreek. Tog word hy nie geag nie. En dan 'n woord spesifiek aan die moeder, 'n swaard sal deur jou eie siel gaan, né? 'n Swaard sal deur jou eie siel gaan. So ons kan dink dat hierdie woorde wat ons verder lees wat Maria in haar hart bewaar het, waarskynlik nog self aan Lukas oorvertel het, dat sy jare later toe sy by daardie kruis staan, weer teruggedink het, moes gedink het aan die woorde wat hierdie ou man tot haar gespreek het, né? 'n Swaard wat deur haar eie siel gaan. Sodat die gedagtes uit baie harte openbaar kan word. Dit is die koms van Christus, vandag nog die evangelie van Christus, dit bring die menslike gesindheid na vore. Dit bring die menslike gesindheid na vore. Dit openbaar die gedagtes van die hart. Of jy omhels daardie genade wat jy het in die Here Jesus Christus, of jy sê, ek het dit nie nodig nie, ek wil dit nie hê nie, nee dankie, dis nie vir my nie. Ja. Dis die gedagtes uit baie harte wat openbaar word in terme van die koms van Christus. Dis Christus se koms skei die koring van die kaf. Soos ons nou in Johannes die Doper se profesie sal hoor hierna. In sy prediking. Goed. So dis Simeon. Maar daar was ook Anna, 'n profetes, 'n dogter van Fanuel. Nou ons het geen aanduiding wie Fanuel was nie. Maar ek dink in Lukas se tyd het dit dalk vir mense iets beteken. Wat wel vir ons interessant is, is om te sien dat sy uit die stam van Aser is, baie spesifiek. Nou weet ons dat die 10 stamme is weggevoer, lees ons in die ou testamentiese geskiedenis, die 10 stamme is deur die Assiriërs weggevoer en hulle het in 'n sekere sin opgelos en verdwyn onder die volke, maar tog was daar van hulle, lees ons, wat die Assiriërs gelos het in die beloofde land. En baie van hulle het vermeng met ander volke en soos die Samaritane gevorm. Maar hier is 'n vrou wat uit 'n geslag kom wat nog haar geslag kan terugvoer na een van die verlore of die sogenaamde verlore 10 stamme van Israel. Ek dink Paulus gee homself ook later aan as uit die stam Benjamin, né? So hy kon ook sy geslagsregister terugvoer na een van daardie stamme toe. Sy was op 'n baie vergevorderde leeftyd en het van haar maagdom af 7 jaar lank met haar man saamgelewe. Kom in basies daarop neer dat sy nou al baie oud was en sy was net vir 7 jaar lank in haar lewe getroud en van toe af is sy 'n weduwee, haar man is 'n weduwee, is oorlede. En sy het nie na sy oorlye weer getrou nie, sy het begin om getrou in die tempel met vaste en gebede God te dien. Nag en dag gee aanduiding van haar getrouheid. Pragtige kruisverwysing, nee, is Psalm 92 vers 14 en 15. Geplant in die huis van die Here sal hulle groei in die voorhoewe van ons God. En in die grysse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Hulle sal vet en groen wees om te verkondig dat die Here reg is, my rots, en in hom geen onreg is nie, nee. So dit is wat Anna doen. Sy is daar by die tempel besig om te bid en sy het in dieselfde uur daar gekom en die Here geprys. So sy beleef iets van die profesie daarvan Simeon en sy herken self
in hierdie kindjie die Messias. Sy herken self. En dan lees ons, sy begin daaroor te praat en met ander mense daaroor te praat. Wat 'n soort mense? Mense wat in Jerusalem die verlossing van Israel verwag het. So dit is haar geesgenote, né? Daai klompie wat jy nader aan begin uitken. Maar hierdie mense deel dieselfde afwagting, dieselfde verwagting in jou hart. Hulle almal verlang na die verlossing, almal verlang na die vertroosting en sy praat daaroor. Amper in 'n sekere sin kan ons sê ietsie van dit wat in die profesie van Joël voorspel is in Joël 2 en wat Petrus weer aanhaal in Handelinge 1 met sy eerste preek wanneer hy sê dat ou mense sal drome droom en gesigte sien en jong mense sal profeteer en so meer so. Sy word in 'n sekere sin op haar hoë ouderdom 'n evangelis, né? Sy begin met ander mense te praat oor dit wat sy daar in die tempel ervaar het. En toe hulle dit alles volbring het, weer eens Lukas onderstreep wat volgens die wet van die Here was. So hierdie merkwaardige ding gebeur binne die normale erediens, die normale diens wat getroue gelowiges by die tempel en baie keer Lukas lê nogal klem daarop. Was gewoond om elke jaar Paasfees, dit ons sal ons nou behandel, was gewoond. So lees ons elders dat Jesus was gewoond om op die Sabbat na die sinagoge te gaan, hè. Binne daardie normale, ek wil sê vervelige kerkgang. Dis daar waar God homself openbaar. Baie mense sê nee, maar ek dien die Here daar en ek dien die Here daar en Here praat met my daar, die Here praat met my daar. Alles behalwe in die kerk van die Here. Die Here openbaar homself hierso baie duidelik in die normale gang van eenvoudige gelowiges se lewe. Dit is God se manier. Nie dat hy buite die erediens en buite die kerk homself nie kan openbaar nie, maar dit is tog duidelik hieruit, né? Hulle tree op volgens die wet, volgens hulle gewoonte, in geloofsgetrouheid tree hulle op. Hulle doen die regte ding. Hulle is daar waar hulle moet wees. Hulle bring hulle gebede, hulle vas, hulle steek hulle hande uit na die lewende God. Hulle bid tot die Here en dit is in daardie proses dat hulle nou hier op 'n besonderse manier geseën word, net soos Sagaria aan die begin. En so was sy ouers gewoond om elke jaar met die Paasfees na Jerusalem op te trek. Dis natuurlik 'n opdrag wat ons het uit die skrif uit die weer eens volgens die wet Eksodus 23 en Deuteronomium 16 elke keer die opdrag dat die gelowiges moet optrek om die feeste, die jaarlikse feeste daar by die tempel te onderhou. Nou dink ons toe die Here Jesus Christus 'n babetjie was, op een stadium lees ons in die evangeliese, kan nie nou onthou presies waar nie, dat toe die Here Jesus 'n volwasse man was van 30 jaar oud, was hulle al besig om die tempel te bou vir 46 jaar. Dit was toe al die 46ste jaar wat hulle besig was om te bou. So toe die Here Jesus gebore was, toe was die tempel met hierdie voorstelling wat ons sopas gelees het, was die tempel al so 46, sê maar so 12 jaar oud, né? Wat die tempel al in aanbou was. Die dienste het voortgegaan, maar is nog nie klaar gebou nie. En nou is hy nog 12 jaar later is hy nou weer by die tempel. So die tempel is nog nie daar in sy volle glorie wat hy was in deur Jesus se dae, sodat mense die hele wêreld soontoe gestroom het en Jesus se disipels self in verwondering gestaan het oor hierdie ongelooflike magnifieke gebou. Maar
hoe dit ook al sê, hier is die Here Jesus, 12 jaar oud, volgens die gebruik van die fees. Weer eens, daar is selfe formule, volgens die wet, volgens die gebruik van die fees, na Jerusalem opgegaan. Alles is normaal, alles loop soos. Maar hier gebeur weer 'n buitengewone ding. En dit is dat die kindjie is vermis. Die kindjie is vermis. En 'n baie aangrypende, eintlik 'n verhaal daar wat 'n mens Lukas nie in besonderheid ingaan nie, maar 'n mens kan dit vir jouself inkleur waardeur daai ouers se hart gegaan het. Hulle het maar aanvaar dat die jong seentjie wat eintlik nou nie meer die hele tyd hoef opgepas te word nie, dat hy maar saam met neefies en niggies in die geselskap is. Jy weet, dit gaan ons maar partykeer so. Jy weet, die kinders speel en hulle, jy weet, in slaap oor en wat en jy aanvaar dit en hulle het baie ander, hulle het nog ander kinders gehad om na te kyk en die oudste seun aanvaar hulle is by daai en op daai en hy is toe nie. Na die derde dag vind hulle hom in die tempel in die midde van die leraars. Dit was 'n eienskap van die tempel tot in die Here Jesus se tyd en die tyd daarna, en die apostels het baie goed gebruik gemaak daarvan. Die Here Jesus het gebruik daarvan gemaak dat mense in die tempel onderrig ontvang het. Dit was eintlik deel van die leviete se werk om die mense in die wet te onderrig. Mense kom tempel toe, hulle kom bring offers, maar hulle moet onderrig word, hulle moet verstaan wat hier gebeur. Dis nie net maar rituele wat uitgevoer word nie. So deel van die tempeldiens was altyd dat daar onderrigting gegee is, en daar onderrigting is partykeer hier op hierdie trappe en partykeer daar in die pilaargang van Salomo is die onderrigting gegee. En is dit nou duidelik dat daar nie altyd streng reëls was wie dit mag gee nie. Mense het met mekaar begin praat en dan kom mense saam en hulle. So maar hier is die leraar spesifiek besig om onderrigting te gee. Skrifgeleerdes, leraars, en hulle doen dit by wyse van, ek wil sê, die katechismus metode. Katechismus, vraag, antwoord, vraag, antwoord. Die pasga ete was in die vorm van 'n katechismus. As jou kinders jou vra, wat beteken hierdie ding, dan antwoord jy so. En so was die hele pasga wat hier gevier was in die vorm van vraag en antwoord. En hier sit Here Jesus Christus tussen die ander volwassenes as 'n kind en hy neem deel aan hierdie vraag en antwoord onderrigting. Kom moontlik met sy eie vraag. Hy na die leraars sit en na hulle luister en hulle uitvra. So hier is die jong seun en hy is nie nou meer eintlik besig met die timmermanswerk van sy vader nie. Hy is besig met die dinge van sy hemelse vader. Die antwoord wat hy hulle gee is natuurlik bekend by die uitspreek van hulle bekommernis. Waarom het u my gesoek? Het u nie geweet dat ek in die dinge van my vader moes wees nie? Alternatiewe vertaling kan ook wees dat hy besig was met die dinge van die huis van sy vader. So die Here Jesus Christus het 'n baie nou band gehad met die tempel. Baie nou, want die tempel met daai offers het hom verkondig. So hier is die jong seentjie en hy is besig om hierdie dinge sy eie te maak. Normale verbondsonderrig, mense sal dink is die seun van God, hy het onmiddellik alle kennis, alle verstand, maar God werk met hom volgens die wet. Wat sê die wet? Jy moet hierdie dinge vir jou kinders leer. Jy moet dit vir hulle inskerp. Hy gaan, ek wil aan sê, hy ondergaan katekisasie en hy ondergaan dit blymoedig en met vreugde soos alle kinders. Hier is 'n kind ook wat 12 jaar oud is en ek dink toe vanmiddag daaraan, die eerste kind wat gebore is sedert Adam en Eva die opdrag gehad het om kinders voort te bring, die eerste kind wat absoluut sondeloos in die wêreld sou gekom het. As daar kinders in die paradys gebore sou gewees het,
sou hulle soos hierdie kind gewees het, nê? Die eerste kind wat sonder sonde gebore is. En hy noem God sy Vader, wat ook merkwaardig is. Want ek meen in die Ou Testament is daar nie so baie verwysings na God as Vader nie. Dit is iets wat die Here Jesus Christus met sy bediening inbring, maar logies gesproke op dit wat die engel Gabriël vir Maria gesê het, jy daai seentjie wat jy in die lewe gaan bring sal die seun van God genoem word. En hier op 12-jarige ouderdom aanvaar hy al God as sy Vader, wat ook baie vreemd moes geklink het op die ore van die toehoorders daar en op Josef en Maria se ore. So hy's in die huis van sy Vader, en wat die implikasie daarvan vorentoe in sy lewe sal wees, dit sal ons nou in die res van die evangelie sien. Hulle het die woord wat hulle vir hulle gesê het nie verstaan nie, dis wat hier staan. Maar hy gaan saam met hulle te Nazareth gekom en hy was hulle onderdanig, né? En Josef en Maria was eenvoudige mense uit Nazareth, maar hulle was nie onverskillige mense ten opsigte. Die Here het hulle het nie sy seun in sommer enige ouerhuis laat groot word nie, né? Dit is mense wat sy woord en sy wet en sy bepalings en sy onderrig ernstig opgeneem het, né? Hy was hulle onderdanig, en sy moeder het al hierdie dinge in haar hart bewaar. Dit is nou vooraf gesê, Lukas sê in die begin van sy evangelie, ek het met verskillende mense gesels, baie waarskynlik, as jy Lukas se evangelie lees, Jesus se moeder ook. Hy het vir haar uit haar geken. Ja. En, weer eens, aan die einde, Jesus neem toe in wysheid, in grootte, en in genade by God en die mense. Ook dit wat van Johannes die Doper gesê is, ook dit wat van klein Samuel gesê is, met sy geboorte in die Ou Testament, 1 Samuel 2. So daar is ons aanbieding tot voor die prediking van Johannes die Doper, waar die Here Jesus dan as volwasse man in die wêreld sal tree. Is daar enige vrae by julle? Die swaar deur haar siel, dit moes daarom af, neem vir enige ma, sy na haar seun daar in die kruis sien. Sy het op daai stadium insig gehad in sy verlossingswerk wat hy besig was om te doen. Ek dink deur Maria gaan daar verskillende emosies, party menslik en party goddelik, soos daar eintlik deur die hele, deur alle mense gaan, né? En veral 'n ma wat aan haar kinders dink en wil vashou en vertroetel, en ook 'n pa, want ek is ook een, en die kinders wil vat en jy wil hulle in watte toedraai en jy wil graag hulle net deur hierdie lewe laat gaan sonder dat hulle stampe en stote en al die pyn moet ervaar. Jy weet, dis menslik. Maar en ons lees dat daar was selfs 'n tyd in die evangelies, dis nie so duidelik in Lukas se evangelie nie, dis duidelik, maar nie so duidelik soos dit in Johannes en Markus se evangelie is, dat Maria saam met sy broers op 'n stadium getwyfel het om, sy broer sê het openlik nie in hom geglo nie, gedink het, joe, jy weet, waarmee is hierdie seun nou besig, nê? Nee, hulle het Maria en sy broer sit om daar onderbreek terwyl hy met sy bediening besig was, sê hoorie, so stop hierdie dinge nou en kom huis toe. Nou, so 'n mens kan dink daar was die elemente, en dan
moontlik by die kruisiging, ons weet nie, maar ons lees na die hemelvaart, wanneer die eerste klompie gelowiges by mekaar kom, daar in die boevertrek in Jerusalem, saam met die apostels. Dan lees ons net die woorde en Maria en sy broers, sy moeder Maria en sy broers was ook daar. So na hierdie tempel incident, ons weet nie hoe lank daarna nie, is Josef oorlede. Baie algemeen vir 'n man om nie 'n hoë ouderdom te bereik in daardie tyd nie. Die Nuwe Testamentiese tyd was die gemiddelde lewensduur van 'n man was so 35 jaar. Ons het nie sommer ouer geword as 35 jaar nie. Die lewe was net te hard, te gevaarlik. Selfs my voorgeslagte, as ek na die geslagsregister kyk, is dit opvallend. Baie keer mans jong ouderdom vir ons derme, die jong stadium oorlede is. Maar hoe dit ook al sy, so Josef was nie meer in die prentjie nie, maar hier aan die einde lees ons dat sy saam met die disippels was. En opmerklik, Here Jesus Christus het op daai stadium met sy kruisiging vir Johannes gesê, ek vertrou nou my moeder se versorging aan jou toe. Alhoewel dat dit later lees dat sy broers en twee van sy broers het ons briewe van Jakobus en Judas is twee van sy broers dat sy broers nie dit oorgeneem het nie, maar dat Johannes, en dis nou kerkgeskiedenis, ons weet nie tot watter mate dis nie Bybelgeskiedenis nie, maar volgens die kerkgeskiedenis het Johannes en Maria in Efese gebly tot sy oorlede is, en hy haar versorg. So ek weet, ek het nou 'n bietjie lank verduidelik, maar die kort antwoord, en die lang antwoord is, daar in Maria se gemoed beide dinge, emosies deurgegaan, wat heeltemal verstaanbaar is, want dit is ook hoe ons as mense is, as deel van die menslike, en as deel van die Heilige Gees, hulle is nie altyd dieselfde nie.